Wikus, jou eerste ervaring van ons interskole hier in die Kaap, as 'n man wat van ver gekom het, eerste jaar betrokke by Tygerberg, ek is nogal nieuwsgierig om te hoor hoe jy dit ervaar het. André, baie dankie vir die geleentheid om hier te kan wees. Dit was vir my 'n grootse ervaring gewees. Ons ken dit nie daarbo nie, en die Transvaalers het altyd 'n ding, wat hulle sê dit gaan rustig in die Kaap. Dit is 'n absolute teendeel. Hier vind alles in oortreffende trap plaas. En dit is ook wat ek van Interskole kan sê. En wat my bygeval het is die spangees waarin dit die sportmangees waarin ons deelgeneem het. Dit was voorwaar vir my 'n hoogtepunt van hierdie hele naweek gewees. Ek wil daarby inval. Ek wil vir jou sê hulle sê 'n vis begin vrot by sy kop, en ek dink as die gees tussen ons personele en afrigters kan bly op die vlak waarop dit tans is, dan beloof dit net goed vir die toekoms. Ek meen, niemand gaan neem deel uiteindelik om te verloor nie. Jy wil graag wen, maar ek dink die dag wanneer wen alles oorheersend raak en ons punte by mekaar gaan tel, dan kan die skole maar ontaard na wat interskole normaalweg is. En die gesonde gees wat daar tussen ons en ons kinders en die ouers onderling is, sal ook dan daarmee heen wees. Ek stem saam met jou, wen is lekker, maar dit wat ons kinders ook leer om te verloor by daai enkele wedstryde wat ons gehad het, hulle leer so baie daardeur, en dan kan hulle ook 'n bietjie teleurstelling ervaar en ook daardeur werk. Wat jy gesê het van die personeel is ook waar. Ek voel dat daar 'n goeie skakeling en 'n goeie verhouding tussen ons twee skole en ook by die topbestuur is. As nuwekamer nog weer eens, ek kan gereeld vir ander bel en raad vra, en dit word gegee omdat ons nou 'n goeie grondslag het vir 'n goeie vriendskap wat gevorm is. Wat vir my ook belangrik is die houding van die kinders teenoor mekaar. Vir my opvallend by die groot brek waar ons reg skouer teen mekaar gesit het, was daar nooit 'n onderlinge naamskreeery vir mekaar nie, maar het wanneer die brakke wou sing, het die Tygerbergers ingeval en andersom. En dit was my eintlik ongelooflik om ook te sien dat die kinders weet dat dit gaan oor geniet. 'N ander ding wat vir my wonderlik is en wat die interskole dink ek verhef bo enigiets wat ek al in die verlede ervaar het, is Tygerberg se gewilligheid om aan sporte deel te neem wat hulle nie aanbied nie. Wat regtig waar 'n hele paar honderd kinders blootstel en die geleentheid gee om deel te wees van hierdie grootse belewenis. En ek dink daarvoor moet Tygerberg geweldig krediet kry. Ek het ook nog gesien dat hulle van hierdie sporte ons begin inhaal, en ons sal maar 'n paar sportsoorte moet begin uitdink wat hulle nie het nie, om te sorg dat ons in daai vlak moet voorthou. Dit sommer net so tong in die kies. So ek dink regtig waar, dit is vir my ook iets besonders van die interskole tans dat julle bereid is om daai pad te loop met ons. Ja, André, ook dan met die nuwe sportsoorte wat julle wat ons aan deelgeneem het, soos golf en skeipskiet, het dit nou gebeur dat ons personeel dit ook nou wil instel in skole sport. So ons het ook nou aangesteek by julle, en ons gaan ook nou volwaardig deelneem aan daai sportsoorte. So baie dankie vir daai aansteek. Die groot brek was vir my ook 'n groot geleentheid gewees, en om 600 kinders skouer aan skouer te sien deelneem, is dit waarvoor ek in die onderwys is. Om kinders so deel te sien van 'n skool, absoluut, dit vertoon ons skool se kulture, die ethos, dit wat voor ons staan, en van al die skole kan ek net met groot lof praat ten opsigte van dit wat ons gesien het. Die personeel was ook deel daarvan. Daar was soveel personeel wat die aand ook daar was. Hulle was nie glad nie verplig om daar te wees nie, maar die wil om daar te wees. En ook so op Saterdag, al het dit kat en honde gereen. Ek wil net sê, ek het nog nooit soveel water by mekaar gesien nie. En nooit soveel modder by mekaar gesien nie. Maar dit het skitterend gegaan op hierdie dag. Ek dink wat 'n besondere pleintjie vir die skool is ook die feit dat FNB graag die, hulle het vir my Saterdag gekenning gegee, wil graag die borstap uitbrei ook na netbal toe. Tans ons gebruik dit maar vir al die sporte, maar hulle praat spesifiek, hulle wil dit ook 'n FNB Classic maak in die twee netbalsporte. En ek meen dit het verlede jaar al by hele begin die wonderlike aanbieding van die ding ook van die FNB Classic gedeelte. En die trendie het vir my dit baie duidelik laat verstaan, is van die best georganiseerde FNB Classics wat hulle bywoon, en in terme van ons gasvryheid van die twee skole wat ons vir hulle gee, is dit definitief die beste. So
So dit is 'n baie positiewe ding waar ons gaan werk en ek dink ons het ons borg op trots gemaak op dit wat ons bereik het Saterdag. Ja, André, ek is baie bly dat F&B, wat 'n groot maatskappy is, ook vir ons skole die geleentheid kan gee om hier daar te kan doen. Sonder daai borgskap is natuurlik so 'n dag glad nie moontlik nie. So dit is vir ware pleitie vir hulle dat hulle op skole sport wil betrokke raak. Dit is goeie nuus wat jy vir my sê van dat hulle by die netbal ook wil betrokke raak. En ons moet dit doen, want immers gaan interskole oor deelname en dit bevorder absoluut die deelname oor soveel kinders. Ek sal graag 'n opname wil gaan doen oor hoeveel kinders deelgeneem het aan die interskole en ek dink ons sal verstom staan oor wat is die persentasie van ons skole wat deel was van daardie dag. En dit is net moontlik met F&B. Dus jammer ons het nie 'n glasie om te klink nie, maar ek dink ons kan ten minste bladskip en uitsien na die volgende jaar. Baie dankie vir baie dankie. En ek wil weer eens sê baie dankie vir julle gasvryheid, die wyse waarop julle dit gereël het as gasheerskool. Dis is iets om ons met julle skoene gaan vol staan. Ons gaan regtig hard probeer om dit te doen. Baie dankie vir elkeen van julle se. Dit is 'n groot plesier en baie lekker gewees. Baie dankie.